recorde. Okay. Okay, hallo julle. Vandag gaan ek werkwoorde met julle doen. Ons gaan begin met wat is 'n werkwoord? Wie wil vir my sê? Ja. Okay, en as jy dit moet beskryf in 'n eksamen? Dit is 'n handeling oor wat gebeur in die sin of wat Okay, mooi. So ons kry 5 soorte werkwoorde. Is daar 5 mense wat wil probeer om hulle te noem? Ja, Nicolas? Ja. Hulpwerkwoord. Mooi. Koppelwerkwoord. Mooi. Deeltjiewerkwoord. Mooi. En deeltjiewerkwoord. Baie mooi. Okay, so as jy hoor selfstandige werkwoord, dan denk jy heel eerste aan hy kan self staan. Hy kan alleen staan in 'n sin. Wie wil een voorbeeld gee? FC? Janie sit ander kant. Ok, so wat sal jou werkwoord wees in die sin? Sit. Ja, Tristan? Loop. Ok, so dit is iets wat jy alleen kan sê en hy kan alleen staan in 'n sin. Dan, as ons aangaan en jy kyk na, hy het 'n oorganklike, onorganklike, wederkerende en onpersoonlike. As jy oorganklik kyk, dan sê dit vir jou, daar is 'n direkte voorwerp in 'n sin. So dit is as ek vir jou sê, die jagter skiet die leeu. Daar is 'n voorwerp en 'n werkwoord. Ok, dan as ons aangaan, nou is nog 'n voorbeeld, Pieter skop die bal. Daar is 'n direkte voorwerp in die sin. Dan as ons Janie braai 'n vleisie, dis 'n lekker voorbeeld wat julle almal kan onthou. Dan die jagter skiet graag. As ons hier kyk, is daar 'n direkte voorwerp in die sin? So is hy oorganklik of onoorganklik? Ok, dankie. En dan, so, die graag is nie 'n voorwerp nie, dit is 'n bywoord van wyse. Dan, so hierdie sê vir jou, daar is nie 'n direkte voorwerp nie. Ons kan maar aangaan, nog. Daar wys hy vir jou dat hierdie is 'n onoorganklike sin. So, onoorganklik, hierso is nie 'n direkte voorwerp nie, dit sê net vir jou, Pieter skop hard. Dit sê nie vir jou wat Pieter skop nie. Dan kan ons nog aangaan, dis net nog voorbeelde. Dan, hierso, as ek vir sê Johan sing 'n liedjie, is dit onoorganklik of oorganklik? Ja? Hoekom is dit oorganklik? Daar's 'n wat hy sing, soos 'n sin sing. Okay, en dan Johan sing in die storts. Jy weet nie wat hy sing nie. Dan die liedjie is 'n direkte voorwerp, mooi, en dan Pietie was homself. So 'n wederkerende voorwerp is as die voorwerp en die werkwoord dieselfde is. So as ek sê, hy sê nou hierso, Pietie was homself, Pietie is die onderwerp, die direkte voorwerp is homself en die werkwoord is was. Hoekom is was hier 'n werkwoord en nie 'n ander woordsoort nie? Ja? Want juffrou, dit verwys na homself, wat dan homself doen. Mooi, okay. Dan, as ons aangaan, dan wie was en wat was hy? As jy vir jouself daai twee vrae vra en die antwoord kom by dieselfde uit, dan weet jy dit is 'n wederkerende werkwoord, want dit keer terug na die oorspronklike een. OK, dan onpersoonlike werkwoord. As jy daai lees, wat sê dit vir jou? Ja? Dat dit nie iets te doen met lewende of mooi, so dit het net iets te doen met 'n persoon nie, so dit is iets wat 'n persoon nie kan doen nie. Jy kan nie reën nie, jy kan ook nie sneeu nie, en jy kan ook nie haal nie. So 'n persoon kan dit self nie doen nie. Dan 'n hulpwerkwoord, ons kry 3 soorte. Carla, wat sê soort crowns? Ja? Ok, nog iemand? Ja? Hulpwerkwoord van plek. Vorm. Ok, so dit is hulpwerkwoord van tyd, wyse en vorm. Wat is 'n hulpwerkwoord van tyd? Ja, Nicolas? Dit wys jou wanneer iets gebeur het en soos
Ok, mooi. So dis as ek vir jou sê, die jagter het die leeu geskiet. In hierdie geval gaan het die hulpwerkwoord van tyd wees, want dit sê vir jou wanneer hy die leeu geskiet het. Dis baie belangrik om te onthou, as hulle vir jou sê, hierso, die jagter het die leeu geskiet. Die jagter het kan nie alleen in 'n sin staan nie. Hy moet altyd saam met 'n hoofwerkwoord wees. Dit is baie belangrik. Dan Pieter het die bal geskop. Die hulpwerkwoord is weer eens het en dit wys watse tyd wys dit vir jou aan? Verlede tyd. Dankie Michelle. Dan mag ek jou help? Watse een is dit? Vorm. Wyse. Dit is 'n hulpwerkwoord van wyse. Dan 'n hulpwerkwoord van vorm is as ek sê die leeu is deur die jagter geskiet. Hoekom is dit 'n hoekom sal julle sê dit is vorm? Mooi, so dit is leidende vorm, want het sê vir jou, deur wie is die leeu geskiet, en dit gebeur nou. Het sê nie vir jou, dan die leeu word deur die jagter geskiet, is nog 'n voorbeeld van leidende vorm, maar dis ook 'n hulpwerkwoord van vorm. Dan, hierso wyse, sou, moes, sal, kan, mag. Hierdie woorde is baie belangrik om te onthou, want dit is nie die enigste woorde nie, maar dit is die maklikste manier om 'n hulpwerkwoord van wyse te onthou. Dan, ek moet nou loop. Dit is baie belangrik, as ek vir jou sê ek moet, gaan jy nie weet wat moet ek doen nie. So, daai moet saam met 'n hoofwerkwoord in 'n sin wees, dis baie belangrik. Ja, FC? Juffrou, as jy so in 'n sin sê, Pietie moes gaan stort het, tel dit nie ook as 'n hulpwerkwoord van tyd nie? Ja, dit doen, maar dit sal meer wees van, ja, dit is tyd, want hy moes en het. As ek vir sê, ek moes gister die klas gewas het, dan sê dit vir jou wanneer ek die klas moes gewas het. Ok, as ons aangaan, dan ek kan Afrikaans praat. Mens gebruik dikwels 'n hulpwerkwoord soos mag en kan in versoeke. So die versoek, as ek vir jou sê, mag ek asseblief 'n slukkie van jou water kry? Kan ek asseblief jou skoene vir jou vasmaak? Dit is wat hulle bedoel met jy gebruik dit in versoeke, as jy iets vir iemand vra. Dan, wat is 'n koppelwerkwoord? Wie wil probeer? Ja, FC? Werkwoord wat twee sinne aan mekaar voer. Ok, dit is nie regtig sinne nie. Wie wil probeer, ja, Michelle? Woorde wat aan mekaar voer. Ok, kom ons kyk wat, so, hy voeg twee. Wie was recht, sê wie? Sinne. Nee, ok. So die paartjie is baie gelukkig, so dit is twee selfstandige naamwoorde wat hy aan mekaar voeg. So, die boek word interessant. Hoekom is, ok, so as ons hierso sê, die gesin lyk baie gelukkig. Die gesin is, wat se woord is die gesin? Selfstandige naamwoord. Baie gelukkig is ook 'n selfstandige naamwoord. So jy kan sien, lyk koppel die twee selfstandige naamwoorde aan mekaar. Dit raak nou koud, dit verwys na die weer. Ok. Dan infinitief. Wie kan die drie infinitiewe metodes onthou? FC, dink gou. Nicolas? Ja, hulle schon? Ja, jy kan probeer. Ja, mooi, dis om te is een. Dan te is die ander een. En dan die een wat jy nie om te of te gebruik nie. So, dis heerlik om te swem of die man is besig om sy baadjie aan te trek. Daar gebruik jy om te saam en hier gebruik jy om alleen. Dan, hierso is te alleen, die huis is te duur, dit is te koud buite. Dan as ons kyk na die infinitief sonder om te of te gebruik. So as ek het sê swem is lekker. Hoekom is swem nie 'n hoofwerkwoord nie? Want dit is 'n werk. Ja? Want jy swem nie. Ja, so jy swem nie nou nie.
Jy is nie besig om dit te doen nie. So dit praat van 'n aktiwiteit, iets waarvan jy hou. So as ek vir jou sê netbal is lekker, dan is netbal nie die werkwoord nie, maar dan om te swem is lekker kan jy ook sê en dan hy leer om te swem. Jy kan om te in 'n manier in daai sin insit, maar jy kan ook net sê swem is lekker. Dan onthou altyd infinitief plus 'n werkwoord. Dan, jy het gesê deeltjie werkwoorde. Wat is 'n deeltjie werkwoord? Oh ja, FC? Is dit nie een skybare een as een woord? Ja. Of soos, ja, soos een woord wat gesky kan word, maar het nog steeds die selle beteken. Mooi, dis reg. So, een skybare deelkie werkwoord is een woord wat ons in twee kan sky en hy gaan dieselfde betekenis dra as wat hy saam staan. Wat is een onskybare deelkie werkwoord? Ja? Daar jy is reg. So, 'n onskybare werkwoord, hierdie werkwoorde kan nie geskei word nie en dit sal gewoonlik die betekenis verander. Dan, sy is oorlaai met werk. Jy kan nie dit skei nie, want as ek vir jou sê, ek laai die geld oor na die kar toe, dan het hy 'n ander betekenis. Dan, hierso was dit 'n voorbeeld, die skelm laai die geld oor op sy bakkie. Ok, nou gaan ons die speletjie speel met julle. Julle is nou reeds in julle groepe ingedeel. Ek gaan vir julle 12 vrae vra. So jou punt kan hy 12 uit tel. Ja, so jy kan, julle het gesien, ek het vir elke groepe een pen uitgedeeld, so julle kan, sê nou maar, jy geef vir Michelle eerst die pen, sy moet eerst een antwoord, en dan so gaan julle aan. Ok, so, ek begin by vraag 1. Wat is 'n werkwoord? En moet nie vir my net sê, dis 'n doenwoord nie. Jy moet vir my die hele ding skryf. Ja, jy kan in 'n ander pen ook skryf as die een wat ek vir jou gegee het. Dan deel jy, steek jy jou hand op as jy hom het. Juffrou Salspalm. Ja, dis Afrikaans. So, ons gaan groep 1. Ja, ek gaan nou kyk. Ok, ja. Ok, so hulle is reg, dit dui 'n handeling of 'n sin aan, ja? Ja, vir ek het gesê, dit is 'n aksie werkwoord, dit verwys na aksie wat 'n persoon of 'n ding doen. Ek het vir gesê, moenie net vir my sê, dit is 'n aksie of 'n doen woord nie. Ja, FC. Ek het gesê, dit is 'n doen woord wat jy in 'n sin kan gebruik om te verwys wat iemand doen. Ok, en wat jy hulle gesê, Tristan? 'N doen woord wat 'n aksie beskryf. Ek sê 'n woord wat iets te doen het, net iets wat ons kan doen. Ok, so, Michelle, nie net 'n aksie. Nee, jy kan nie om nou modify nie. So, julle is groep 2, dan groep... Wat 'n groep is ons? 4, 5 en 6. Groep 2, 5 en 6. Ok, julle het elkeen 1 punt. Dan, nou gaan het oor wie om die vinnigste kan antwoord, nee? Noem vir my die 5 soorte werkwoorde wat mens kry. Vyf soorte werkwoorde. Sy moet klaar geskryf wees. Ja, julle kan die persoon help in jou groep. Ja, wat sê? Mooi, klap vir hande. Hulle was eerste reg. Nee, sy het nie gekroek nie. Ek het die hele tyd vir hulle gesit en kyk. Ok, so, dan vraag 3 hierdie en gaan weer oor wie om die vinnigste kan antwoord in die groep. Wat is 'n selfstandige werkwoord?
Kom. Ja? Kan alleen staan. Dis reg. Julle is groep 4. Okay. So ons het klaar die antwoord. Okay, ons het klaar iemand wat die antwoord het. Groep 4 het die punt gekry. Okay, so as ons nou, hier is nog een wat die vinnigste antwoord. Jy het by groep 4 gesit. O, okay, skies. Okay, sorry, daar vat amper kry groep 4 extra punte. Dan vraag 4, noem 4 soorte selfstandige naamwoord en gee 'n voorbeeld daarvan. Nee, jy moet dit eers neerskryf saam met jou groep. Julle moet dit neerskryf, ja? Ag, werkwoord, sorry, selfstandige werkwoorde en 'n voorbeeld. Askies, daar is my fout. Ja? 4 Selfstandige, ja, het julle die antwoord? Nee, is 4. Ja, dis, ja? Ek dink is oorganklik, onorganklik, skeiboor en opskeiboor. Nee, jy het 2 reg, jy het nie alles reg nie, probeer weer, ja? Mooi. Een halve punt. Oké, ik zal veel een halve punt geven. Een halve punt, dit is onrechtvaardig. Oké, vraag 5. Omdat ons de noise was, kan ik dan vraag 5. Wees recht met jullie pennen. Wat is een hulpwerkwoord? Ja? Okay, mooi, hulle is reg. Julle is groep 5. Nee. Okay, dan vraag 6. Hierdie een, Michelle, jy moet hoor, hierdie een, jy het hom nou amper reg gehad. Noem 3 soorte hulpwerkwoorde en 'n voorbeeld. Nee, dit moet neergeskryf wees. Dit moet neergeskryf wees. Ja? Ja? Okay, ja. Wag, Nicholas. Nicholas. Okay, gaan bly stil, laat ons hom 'n kans gee. Okay, en 'n voorbeeld. Plek is dit waar dit gebeur het. Jannie skop bal by die kerk. By die kerk. Nee, dink jy? Okay, bly gou stil, bly gou stil. Kan jy vir ons vorm tyd en wyse? Vorm is so hard Jannie die bal skop. Nee. Ja. Ja. Okay, julle bly gou stil, ons gee gou 'n kans. Ons hoop vir van tyd vorm en wys. Juffrou, tyd is byvoorbeeld soos het gebeur, juffrou. Juffrou, ek dink vorm is is. Ja. En dan wys dit is dit laag en mooi. Dis reg. Dit is, nee, dit is 'n voorbeeld. Okay, bly gou stil. Bly stil. Vraag 7. Hou julle penne en papiere reg. Wat is 'n koppelwerkwoord? Dit moet neergeskryf wees en jy moet neergeskryf wees. Ja. Mooi. Ek het nie gevra vir 'n voorbeeld nie. Julle almal is slim. Okay, bly gou stil. Ons gaan gou aan. Bly gou stil. Hoi. Dan vraag 8. Hou julle penne reg.
Wat is een infinitieve werkwoord? Dit moet neergeskryf wees. Ja. Blijf gestil. Dit is 'n Griek woord wat jy kry. Dit is om te, om of te, juffrou. Dit moet voor of agter en in 'n sin wees om dit te doen. Nee, ek soek die beskrywing van ek vra wat is 'n infinitief? Ja? Eloy? Okay, jy bedoel. So, wat dit doen is Okay, ek het net geskryf om te en soos om en te. Is dit nie? Wie wil probeer? Jy moet stil bly. Ja, FC. Is dit nie, dit is byvoorbeeld om te. Jy kan sê dis lekker om. Ek soek nie voorbeelde nie, ek wil weet wat dit is, ja. Verwys na aksie sonder as daar mens nie aan die ding is nie. Dankie, Michelle. Okay. Dan vraag 9. Noem vir my 3 voorbeelde van 'n infinitiewe werkwoord. Nee, dit moet neergeskryf wees. Ja. Jy het geskryf. Ja. Om te lees. Mooi. Oei, askies. Kom groep 3, julle moet begin deelneem. Daar's nog net 2 vrae oor. Maar juffrou, jy gaan ook aan. Okay, vraag 10. Wat is 'n deeltjie werkwoord? Ja. Ja, Michel? Hy sht, ja. Ek wil eers weet wat dit is. Ja. Jy kan, dit is 'n woord, jy kan omskypbaar, jy kan sê sy sal beteken is. Omskypbaar is 'n... Ek soek nie 2 voorbeelde nie, ek soek die, ja. Ja. Okay, bly gestel. Hier kom die laaste vraag. Nee, 11, sorry. O nee, daar is 12, sorry, daar is 12. Dan vraag 11. Noem vir my die 2 soorte deeltjie werkwoorde en gee 'n voorbeeld by elk. Dit moet neergeskryf wees. Nee. Okay, bly gestil, Michelle het vir ons antwoord. Okay. Hierso staan dit. Okay, Michelle. Okay, jou vra die eerste keer is onskybaar. Ja. En die ene een is skybaar. Ja. Een voorbeeld van onskybaar is oorlaai. Ja. Okay, wat is daar aan die voorbeeld? Ja, hulle is een groep, hulle is een groep. Dit is nie skybaar. Ja, dat is onskybaar, dit is skybaar. Is die skybaar nie, is hy oorlaai met werk? Nee, dit is onskybaar, wie wat se groep wil probeer? Ja. Het jy die skybare een? Ja. Okay. Is hy die onskybare? Ja. Dit is skybaar sê. Nee, oorlaai. En dan hy daai. Nee, dis onskybaar, ja. Ja, gee vir my die antwoord. Ja. Skybaar. Ja, fyn. Sonnige. Sien dit. Ons skybaar is waar jy die meis wil die vrou se oorlaai met werk. En dan die onskybare een is hy is besig om die geld. Nee, julle is nie reg nie. Leshon. Skybaar is as is ah onskybaar is hy is bly gestil gee vir hom kans. En skybaar is die skelm laai geld oor. Nee, ja. Okay, bly gestil, bly stil. Sefra dis onskybaar en skybaar juffrou. Onskybaar is oorlaai juffrou en skybaar juffrou is inlaai. Dis as jy laai dit in juffrou. Nee, jy kan Gebruik hom gou vir my in 'n sin. Jy kan die goed in die kar laai juffrou of juffrou se die sakke word ingelaai. Hy laai. Dan vraag 12, hierso is die gee die ander naam vir 'n deeltjie werkwoord. Juffrou, is hy neergeskryf? Nee.
Ja? Is dit een deelwoord? Nee. Nee. Ja. Nee, jullie schon? Ja. Nee. Is het niet een soort raakwoord? Nee. Ja. Ja, dat zei Omra. Jullie is groep 5, nee. Dit is een skybare werkwoord. Okay, bly gou stil, kom ons kyk die groepe. Is gelyk aan 2, 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 7, 5. Wie is groep 2? 1, dat is hy. Nee, jy is die deel van groep 2 nie. Okay, so, dankie vir julle deel.